Hallo julle, hoop dit gaan goed vandag. So ek het omtrent 'n week laas regtig kans gehad om 'n video te maak vandat ons in Kosi Baai was. Weereens wil ek net sê dankie vir Wikus en Lorinda. Dit was flippin freaking awesome lekker geweest. Baie dankie. En Ariska en vir Kyle hulle, ons het so lekker saam met hulle gekuier. Ek het al hulle goed geadverteer. Julle kan maar gaan kyk, hulle nommers is daar. As julle ooit plek wil hê of plek bespreek of kampplek en goeders in Kosi Baai, asseblief, dit is pragtig die moeite werd. Hulle is genuine awesome mense. En is so lekker. Hulle is ons tipe mense, plat op die aarde, mens kuier lekker daar. So julle gaan dit so geniet. En om weer terug te kom na die Legacy Building program toe, julle, weer eens, dis hoekom ek sê, weet jy hoe lekker is dit om van 'n mens se foon af te werk? Jy hoef nie by die huis te bly nie, jy hoef nie heeldag in 'n kantoor te werk nie. Ek kan kom en gaan soos ek lus het. Ons was see toe. Ons het teruggekom. Ek het my man gehelp vragte en goed ry. Ons het weer teruggegaan. Ons is nou op pad Brits toe. So ons is meeste van die tyd of op die pad of maar besig. Hy doen ook transport en towing en goeders. En hy het ook trokke en goed wat hardloop. So ons is maar op en af en dan is ons by die huis en dan is ons weer op die pad. En dit is wat lekker is van my werk, want my werk kan ek op die foon doen. En dis al wat ek nodig het, is my foon. So julle, dis regtig die moeite werd. As julle meer wil weet oor die Legacy Building program, asseblief stuur vir my boodskap en ek kom terug na julle toe. As jy net moeg gesukkel is, jy weet, net jy wil 'n ekstra inkomste maak, 'n ekstra geldjie op die sideline. Jy wil nie heeldag in 'n kantoor sit nie. Jy wil dalk jou eie ding begin of jou eie goed bemark. Hierdie is ideaal daarvoor. So stuur vir my 'n boodskap en ek help julle hoe om geldjies online te maak van julle fone af. Julle kan kom en gaan soos jy lus het. Dis soos 2 ure op 'n dag. Bietjie hierso, bietjie daar. Jy hoef nie heeldag in 'n kantoor te werk of vir 'n baas te werk nie. Ek werk nou vir myself en dis lekker. Ek het my eie tyd. My dag is my dag. En ek het soveel tyd gemors in die verlede en dis tyd wat 'n mens nie weer kan terugkry of opmaak nie. So nou kan ek tyd saam met my man spandeer. Ek kan saam met die diere speel, ek kan buite toe gaan, ek kan saam met hom dorp toe gaan, ek en hy kan ons kan saam vragte ry, ek en hy kan Kaap toe en terugry. Ek hoef nie heeldag by die huis te bly of vir 'n baas te werk of heeldag in 'n kantoor te sit en wag vir my salaris elke einde van die maand nie. So die lewe is kort, julle. Maak die beste daarvan, maak die regte keuses, die regte besluit. Hierdie is regtig die moeite werd. As julle meer wil weet oor die Legacy Building program, asseblief stuur vir my boodskap en ek kom terug na julle toe. Ek sal met liefde vir julle wil verduidelik presies waaroor dit gaan. Soos ek sê, dit het heeltemal my lewe verander. So, my tyd is nou my eie tyd. En weer eens dankie vir Lorinda en vir Wikus. Ek kan nie wag, ons gaan Desember sien toe, ons gaan lekker daar kuier. Maar vir nou, ons is besig om te pak. Ons is nou op pad Brits toe. So ek gaan daar video's en goed maak. My man gaan sy trok en goed gaan daar hardloop. Ons het vragte en goed om te gaan doen. So ek gaan maar live video's maak op pad soontoe en terug en dan kan julle bietjie sien waartoe ons gaan en waarmee is ons besig. Julle, baie dankie vir julle ondersteuning. Dankie vir die mensies daar buite wat ons follow en ons goedjies like. Ek waardeer dit uit my hart uit en ek hoop julle het 'n awesome, lekker, geseënde dag, julle. Bye bye.